Inwoners van Londen en besoekers was van dese week hopeloos onkant betrap deur wat vermoedelik 'n mislukte kunsmatige intelligensie geskepte Kersfees muurskildery in die Britse hoofstad is. Die muurskildery bestaan onder meer uit 'n Kersvaderagtige figuur met 'n halforanje baard en feesgangers met misvormde gesigte. Die skildery lyk by die eerste oogopslag soos 'n vrolike skare wat die feestyd geniet. 'n Tweede kyk laat egter die oë rek. Dit bevat alles van mense met misvormde gesigte en 'n sneeuman met abnormale gesigtrekke, tot honde met voelkoppe wat op bizarre wyse deur die water storm. Die Kersvaderfiguur word uitgebeeld waar dit in die water aan die voet van 'n rots lê. Die karakter se oë is toe en sy baard 'n mengsel van semi-oranje en halfwit. Kommentaar het begin instroom kort na die muurskildery aangebring is. Nie alles ewe positief nie en die betrokke munisipaliteit het laat weet dat die installasie verwyder moet word. Lees meer op marulamedia.co.za.